Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. In die oggende as ek werk toe ry, dan ry ek deur 'n klomp bome wat dieselfde is. Aan albei kante van die pad is daar hierdie bome. En vir my is dit so amazing hierdie tyd van die jaar om te sien dat party bome is nog heeltemal kaal soos in die winter. Party begin blaartjies kry en party is al vol blare. En dit het my net weer eens herinner dat die Here met ons elkeen 'n spesiale journey het. Party van ons vat dalk langer vir ons blare om te kom. Party van ons is dalk al klaar reg vir die lente en reg vir nuwe dinge. Maar elkeen van ons het 'n spesiale pad wat ons met die Here stap. Ek wil jou graag vandag bemoedig met Psalm 139 wat sê dat die Here vir ons ken van die begin af. Hy weet alles van ons af. In Jeremia 29 vers 11 staan hy weet wat se plan hy vir ons het. En in Jesaja 43 vers 2 sê hy vir ons, ons hoef nie bekommerd te wees nie. Hy sal altyd by ons wees. Moet nie jou lewe, jou journey met die Here vergelyk met enige iemand anders se nie. As hy vir die bome hulle eie journey gee, hoeveel te meer gee hy ook vir ons ons eie journey. Mag jy in hierdie week vashou in die wete dat God 'n spesiale plan vir jou het en dat hy 'n spesiale pad met jou stap. Ek hoop jy het 'n lekker dag.